Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal besig met psalms en ons is nou by les 10, lesse uit die verlede. Ons geheueteks is in Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Ek lees weer Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg om 'n les saam met u te doen. Ek bid dat u vir ons sal seën met insig en wysheid en hierdie boodskap op ons harte sal skryf, sodat ons dit sal onthou. Bid dit in Jesus naam. Amen. Weereens dankie dat u ingeskakel het. Ons is by Donderdag, die 7de Maart, die Here se oppermag in die geskiedenis. Die lesie vra watter geskiedkundige gebeure word in Psalm 135 beklemtoon en watter lesse put die psalmdigter daaruit. Psalm 135 lees soos volg. Halleluja, prys die naam van die Here. Prys o knegte van die Here wat staan in die huis van die Here, in die voorhoeve van die huis van onsse God. Loof die Here, want die Here is goed. Psalm sing tot eer van sy naam, want die is lieflik. Want die Here het Jakob vir hom uitverkies, Israel as sy eiendom. Waarlik, ek weet dat die Here groot en onsse Here bo alle gode is. Alles wat die Here behaag, doen hy, in die hemel en op die aarde, in die see en al die dieptes. Hy wat die dampe laat opgaan van die einde van die aarde af, bliksemstrale by die reën maak, die wind uit sy skatkamers laat uitgaan, wat die eersgeborenes van Egipte getref het, van mense sowel as van vee, wat tekens en wonders gestuur het binne in jou, oor Egipte, teen Farao en teen al sy knegte, wat baie nasies verslaan het en magte konings gedood het, Sion, die koning van die Amorite, en Og, die koning van Basan, en al die koninkryke van Kanaan, en hulle land as erfdeel gegee het, as erfdeel aan Israel, sy volk. O Here, U naam is tot in ewigheid. U gedenknaam, Here, van geslag tot geslag. Want die Here sal aan sy volk reg doen en medelee hê met sy knegte. Die afgode van die heidene is silwer en goud, 'n werk van mensehande. Hulle het 'n mond met maar praat nie. Hulle het oë maar sien nie. Ore het hulle maar hoor nie. Ook is daar geen asem in hulle mond nie. Die wat hulle maak, sal net soos hulle word, elkeen wat op hulle vertrou. Huis van Israel, loof die Here. Huis van Aaron, loof die Here. Huis van Levi, loof die Here. Julle wat die Here vrees, loof die Here. Geloofd sy die Here uit Sion, hy wat in Jerusalem woon. Halleluja. In Psalm 135 word die volk aangesê om die Here vir sy goedertierenheid en getrouheid te loof. Dit is twee goddelike karaktereienskappe wat gesien kan word in die skepping, soos vers 6 en 7, in Israel se verlossingsgeskiedenis ten tye van die uittog uit Egipte, soos vers 8 en 9, en die verowering van die beloofde land, vers 10 tot 12. Soos ons in vers 4 lees, toon die Here sy genade deur Israel as besondere besitting uit te verkies. Nou, besondere besitting verwoord die andersheid van die verbondsverhouding tussen God en sy volk. 1 Petrus 2 vers 9 tot 10 lees soos volg: Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Israel se uitverkiesing spruit uit God se soewereine wil. In vers 6 en 7 toon dit dat die opperwese se doelstellings vir die wêreld nie sy oorsprong in Israel het nie. Dit het reeds by die skepping begin.
Gevolglik behoort Israel hul toegekende rol in God se wêreldsverlossingsplan nederig te aanvaar. Psalm 135 keer terug na die Here se groot reddingsdade ten bate van sy volk. Hierdie loop uit op 'n belofte, naamlik dat God reg aan sy volk sal verskaf en hom oor hulle sal ontferm. Dit impliseer 'n soort oordeel. Hierdie belofte beteken dat die Here vir sy volk sal beywer en hulle sal verdedig. Psalm 135 probeer dan om die volk aan te spoor om hulle vertroue in die Here te stel en om getrou aan hulle verbond te bly. As gevolg van die Here se getrouheid, wys die psalmdigter die nutteloosheid van afgode en die Here se unieke posisie as alleenheerser. Om op afgode staat te maak, maak hul aanbidding net so nutteloos en magteloos as wat daardie gode is. Die psalm toon dat God as beide skepper en as verlosser van sy volk gedien behoort te word. Die vierde van die 10 gebooie wys dit vir ons mooi. In Deuteronomium 5 vers 12 tot 15. Onderhou die sabbatdag, dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou os of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en jou diensmaag kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die sabbatdag te hou. As ons skepper en verlosser, is hy al een wat aanbid behoort te word. En die aanbidding van enige iets of enige iemand anders is afgodediens. 'N Vraag ter nagedagte. Hoe verseker die gelowige dat hy of sy geen afgode in hulle lewens het nie? Waarom is dit makliker om by afgodery betrokke te raak as wat 'n mens dink? Kom ons maak die oë toe en ons sluit ons af. Ons dierbare Vader, dankie vir hierdie les wat U ons leer. Dankie dat ons kan weet daar is nie 'n God so groot en almagtig soos U, Here. Dankie dat ons weet U is ons skepper God. Ek bid, Here, dat al die eer na U toe gaan, dat U deur ons lewens sal werk om alles te doen volgens U wil, sodat U verheerlik kan word. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God ryke seën.